Daar is mis nou 1000 grappies. Maar die een is, jy kyk hier op sy broek, hier, net hier, op je rechterboot, sal hy gewoonlik een winkelak ingeskeer hê. En dit is nie eers 'n grapje nie, dit is die waarheid. Want as jy inklim by die drywer, dan vang die knip van die deur, vang jou net daar. En nou toe klim ek gou in net, en ek skeer vir my 'n boobaas winkelak in my broek. Ja, en jy werk dit natuurlijk nie toe nie, dit is baie belangrik dat jy hom net so los. Want, sou ons wonder wat rij jy en sê net, kyk nie verder nie. Goed, is julle reg? Ja. Is julle reg? Kom ons bid die gebed. Ek sal het hardop bid, jy kan het in jou hart bid. Die gebed wat ons kry in Lukas 24, onthou julle die Emmausgangers. Ek dink dit was Kleopas. Was dit sy naam? En sy vrou. En toe stap hulle van Jerusalem af Emmaus toe, en ek dink dit is so tussen 11 en 15 kilometer, onthou julle net na die kruisiging. En toe sluit daar 'n derde persoon by hulle aan, en hulle weet nie, dis Jesus nie. Wat vir my so amazing is dat Jesus vermom hom. En hy hou hulle oor toe, en hy stap saam met hulle die hele pad, en gesels met hulle, en openbaar homself laat neem. En hier op 'n stadium toe maak Jesus of hy gaan verder stap, en toe sê hulle, nee, jy moet saam met ons kom eet, toe nooi hulle hom, baie gasvry, en toe kom hy, en toe breek hy die brood, onthou julle, dit was die groot ontknoping in die hoofstuk, en daar staan, en toe Jesus die brood breek, toe gaan hulle oë oop, om hom te sien, en natuurlijk, en toe hulle hom erken en sien, toe verdwijn hy, Johan, is allemaal interessant, nie, en mens kan denk, maar hoekom sal Jesus dit doen? Is baie belangrike rede, hoekom? Maar toe die oomblik toe hulle hom erken, hy breek die brood, hulle erken om te verdwijn, hy, en toe is daar 'n snaakse ding wat in hulle harte gebeur, daar staan, hulle draai toe net daar om, en stap terug Jerusalem toe. Nou, indien jy nou dink, dit is dalk nou niks nie, wil ek net vir jou verduidelik, dat het eintlik alles was. Want Jerusalem was die plek waar die gruisame moord op Jesus pas plaasgevind het. En so, dit is nie net 'n traumatiese plek nie, dit is ook 'n gevaarlike plek, want in alle waarskynlikheid was al die aanduidings daar, dat hulle volgende sou wees. En hulle draai om en stap terug. Nou, wie van julle al in die Gallagadi gekamp het, weet ek nou nie. Maar as jy daar by die plek gekamp in die Botswana kant, waar daar nie drade is nie, en jy sit so lekker by jou ou vuurtjie, besig om daar te praat oor die ou daar, en die volgende oomblik kom hier 'n trop leeu's aangestap. Die laaste ding wat jy doen, is jy hardloop na hulle toe. Nee, of is ek verkeerd? Ek het julle dalk gemis, Jads. Het jy al gesien, hoe klim 3 families in 'n Land Cruiser se achterkant? En daar sit hulle allemaal so. Tjou by mekaar. En so dit is vreemd, dat Kleopas en sy vrou juist die leeu's tegemoet gaan. Dat hulle juist Jerusalem toe gaan, en vir mekaar sê, was ons harte nie brandende, toe ons geloop het, en hy moet ons die woord gedeel het nie. En maar die oomblik toe Jesus vir hulle oopgaan, toe hulle Jesus sien, daar is iets wat gebeur in die lewe van 'n mens, wanneer hy Jesus sien. En as jy nou na die apostelse skrywes kyk, en jy kyk baie versigtig, dan hoor jy hoe Petrus vir hulle sê, dat dit is nie 'n eenmalige gebeurtenis nie. Dis die een ding in die lewe van 'n gelowige wat maak dat hy aanhou aangaan, selfs al hy die pad opgehou. Dis die feit dat ek Jesus sien. Nie die idee van Jesus nie, nie die stories oor Jesus nie, maar Jesus. En Paulus noem dit so, hy sê dit is om die onsienlike te sien. So kom ek herinner julle, skus ek wil nou bid, ek wil net dit eers verduidelik. Paulus skryf in 2 Korintiërs 4 hierdie woorde, ek het vir my pa gebid in die laaste 2 weke van sy lewe op aarde, terwyl my pa daar lê, die jare die Here gedien, en toe vir maande lank kry hy reeks beroertes, elke maand 'n beroerte wat sy liggaam nog meer afbreek, tot hy op sy laaste lê. En daar lê my pa in die laaste 2 weke van sy lewe, groot man, fikse man, hele lewe lank altyd, baie gedraf en gehardloop en fiks en aktief en alles so, en hier lê hy, 'n bejaarde man opgekrok op sy bed, en hy is besig om te gaan.
En dan lees ons uit 2 Korintiërs 4 vers 16 tot 19. En bid ek vir my pa hierdie woorde wat Paulus skrywe, al vergaan die uiterlijke mens, nogtans word die innerlijke mens dag na dag vernieuwe en bewerk ons tydelike verdrukking vir ons een alles oortreffende, ewige gewig van heerlijkheid, omdat, hoor hier, omdat ons nie let op die sigbare dinge nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is ewig. En weet jy wat is vir my die mees irriterendste ding van die meeste braaivleis vier gesprekke? Mees irriterendste ding is dat alles gaan oor die sigbare. Niemand daar kom met die oortuiging of min kom mense met die oortuiging van die onsigbare by 'n braaivleis vier uit. En dit irriteer my grensloos. En ek dink net, verstaan jy nie die absolute dwaasheid van hierdie gesprek nie? Verstaan jy nie dat al vergaan die uiterlijke mens, al vergaan die wereld waarin ons bly en vergaan sal hy? Maar daar is een ding wat maak dat een verganklike mens met een gekrokte lyf die dood in die oë kan staar en kan ingaan. Hoe? Want hy sien die onsienlike. En weet julle dat dit die getuienis oor Moses is? Dat Moses in Hebreërs 11 sê, Moses het voortgegaan en aangegaan soos een wat die onsienlike sien. En dit is die rede hoekom hy dit kon doen wat hy gedoen het. En dit is die geheim by ons. Die geheim van hierdie vergadering is, kan jy Jesus sien? Dit gaan oor Jesus, nie oor jou geestelikheid nie. En ek gebruik dit in die wye vorm. Het gaan nie oor jou geest, hoe spiritual is jy nie? Want ons het al 'n definisie van spiritualiteit wat heeltemal los is van Jesus. Niks te doen met Jesus nie. Niks te doen met my volwassenheid in Jesus nie. Dit het te doen met my kennis van die bonatuurlike en my gawes en my visioene en in teologie het ons 'n lekker naam daarvoor. Ons praat van gnostisisme. Dit klink soos 'n lekker woord waarmee jy jou ou kan sleg sê. Gnostisisties. Maar dit is so. En ons verstaan nie wat is ware geestelikheid nie. Geestelikheid is om Jesus te sien. Wat is die ding wat maak dat sogenaamde ongeletterde mense, mense wat nog nooit in hulle lewe eers 'n selfoon gesien het nie, wat nou nog van 'n slimfoon? Praat van Petrus en Johannes en Jakobus. Wat maak dat hulle sulke getuies vir Christus was? Wat was die groot ding? Die groot ding is, hulle het verstaan dat daar is niks groter, niks beter, as om Jesus te ken en te doen wat hy sê nie. En ons gaan nou daarop in. En daarom is die gebed in Lukas 24 vir my so kostbaar. Dit is een gebed waar ek sê, en ek wil het nou saam met jou bid, om net te sê, Here, breek u vir my die brood. Vir wat? Vir hoekom? Ons gaan later vandag nagmaal hê. Dit is vir my so kostbaar, Johan. As Johan vandag die nagmaal gaan bedien, en hy vat die brood, en hy breek dit, dan, ek wil hê, jy moet hoor wat ek ook nou sê. Jy moet sien, dat het gaan oor Christus en die bekendmaking, van as soveel dinge wat ons kan leer, uit die brood wat breek. Maar die een ding wat vir my so kostbaar is, is ons leef uit die gebreekte brood uit. En om dit te kan sien, dat Jesus die brood breek, en ons oë oop gaan, en vir wat gaan ons oë oop? Om hom te sien. Niks anders nie, ek wil niks anders sien nie, wil niks anders weet nie. Stel die belang nie. Ek wil hom sien, dis al. En dis die kostbaars, ons bid net dit. Here Jesus. Here Jesus. Ek bid dat u die brood sal breek, soos Johan ook nou gebid het, dat u my oë sal oopmaak om Jesus te sien. Hoe verlang ek nie, Here, om u te sien, om u meer te ken. Hoe verlang ek nie dat u my hele lewe deurdrenk nie. Hoe nodig het ek u nie. U in ons midde. U is die enigste een wat die woorde het van gees en lewe. In Jesus se naam. Dankie Here. Ja, amen. Weet julle hoe kostbaar is dit as Petrus skryf in 1 Petrus 2, ek dink is vers 4,
skryf Petrus aan gelowiges, hy skryf aan christene, gelowiges, wedergebore, geesvervulde mense. En weet julle wat sê hy in vers 4? Hy sê hierdie woorde, kom na hom toe. En hy praat met gelowiges, hy praat nie met die wereld nie. Hy sê vir gelowiges, weet julle, besef julle en verstaan julle dat die geheim van julle lewe is om na, en in Grieks staan daar in effect die volgende. In Grieks staan daar, kom na hom toe en hou aan na hom toe kom. Ja, wat een geweldige ding, dat die geheim van my lewe lê in die Seun. En die een ding wat aan my lewe waarborg, is die kom na hom toe en die aanhou na hom toe kom. Is vir my so wonderlik, daar is soveel dinge wat ons daaroor kan sê, maar kom ek sê hierdie een ding, dis nie foutloosheid in die lewe van 'n gelowige wat hom laat uitstaan as 'n gelowige nie. Dis iets baie groter, baie groter, daar bestaan nie so ding soos foutloosheid nie, vra maar vir julle vrouens. Maar daar is een ding wat 'n man onmiddellik weggee dat hy onder die gesag van Jesus staan, nie die afwesigheid van foute nie, ook nie eers die afwesigheid van vlees nie, maar is wanneer jy fout gemaakt het, en wanneer jy in die vlees opgetree het, is wat doen jy daarna? Wat doen jy dan? Is a dead giveaway van waar jy staan. A dead giveaway. En ek dink nou aan Petrus, wat vir die gelowiges bemoedig, en wat hy vir hulle sê is, broers, susters, hou aan na Jesus toe kom. Hou aan na Jesus toe kom. Dit is die proses van jou lewe, dit is die een oefening, Paulus noem dit die oefening in godsaligheid. Dit is om aan te hou na Jesus toe kom en aan te hou na Jesus toe kom met elke liewe ding in my lewe. Dit is wat vir my sê, hier is waarlik 'n student van Christus. Hier is 'n disipel van Jesus. Die feit dat jy aan Tygerberg Gesinskerk behoor, kwalifiseer jou nie as 'n disipel nie. Jy kan aan 'n gemeente behoort en nie naaste by 'n disipel van Jesus wees nie. Jy kan in die praise and worship team wees, jy kan die pastoor wees. Dit kwalifiseer jou nie as 'n disipel nie. Wat jou kwalifiseer as 'n disipel, is die feit dat jy een is. Ek gaan nie verder om daar oor te sê nie. Jy is een of jy is nie. Jy volg Jesus na, of jy doen nie. Maar daar is nie 'n teoretiese lidmaatskap nie. Jy is een of jy is nie, nie, nie. En dit is vir my, dit is vir my so wonderlik. Ek wil julle herinner aan 'n skrifie, voordat ek so paar gaan uitdeel weer vir julle om te lees. 'N skrifie wat julle vinnig na gaan kyk, in Matteus 17, ek gaan net dit baie kortliks opsom, want dit verbeel my, ek het al hieroor gepraat, of by 'n kamp, of by julle in die gemeente, of so, ek gaan net vinnig daarna verwys, net as 'n soort van 'n wegspring. Die gedeelte in Matteus 17, staan bekend as die berg van verheerliking, en dit is mos die geleentheid waar Jesus 3 disippels geneem het, Jakobus, Petrus en Johannes, en hy het hulle die berg opgevat, en hulle was daar bo, die disippels was lekker moeg, seker van die klim en so aan, en toe gebeur daar 3 eienaardige dinge met Jesus. 1, daar skyn lig uit Jesus uit, julle onthou dit baie goed. 2, daar is 2 mense wat al lank reeds oorlede is. Nou die dag sê hulle vir my, ja, maar onthou net, Elia was nie dood nie, sê ja, maar hy het die lewe verlaat. Nee, sê ja, maar hy is mos lewendig die hemel in. Sê ja, maar hy het die lewe verlaat, so hy kwalifiseer tegnies as dood. En, maar daar is Moses en Elia, wat al lank al nie meer op die aarde is nie, saam met Jesus en praat met hom, en wat so weird is dat die disciples hulle erken. Hoe weet nigter hulle? En dan derdens is daar die stem, die op die berg het 'n wolk gekom, die spits oordek, net soos in Sinai, in Exodus 19 en 20, en 'n stem het uit die wolk uitgekom. Hoekom 'n wolk, hoekom bedek, en net 'n stem, en nie sigbaar nie? Want die Bybel is baie duidelik, in Johannes 1 vers 18, dat niemand
Nou, in Grieks weer, as mense direct so vertaal in Afrikaans, kon jy iets gesê het soos, niemand, iemand, iemand het ooit, ooit, ooit. Niemand het nog ooit God gesien nie. Niemand. En dan staan die laaste deel van haar versie, maar hy, wat in die boezem van die Vader is, die het hom verklaar. Die Griekse woorde daar is ekeinos exegesato, is waar ons die woord exegese vandaan kry. Hy het hom verklaar. Jesus is die exeget van God. Hy is die verklaarder van God. Hy verduidelik, daar is niks wat ek en jy van God kan verstaan, as Jesus dit nie verduidelik nie. Hy is die sigbare van die onsigbare. Niemand het nog ooit God gesien. En hier op die berg van verheerliking is het weer, is net een stem. Ek sê nie die Vader nie, niemand het hom nog ooit gesien nie. Die enigste autoriteit op die Vader is Jesus, nie jy nie. En die Vader sê, onthou julle, toe ons laatst daar oor gepraat het, wat my so tref van die gedeelte is, dat die Vader sê nie vir die drie disciples, wie is Jesus vir hulle nie. Hy sê vir hulle, wie is Jesus vir hom. En ek het, en dit was vir my al klaar, so'n groot openbaring, omdat my hele christelike lewe gaan oor wie is Jesus vir my. Want in effect is ek eintlik die middelpunt van alles. En dat alles draai om my, my geluk, my vreugde, my sukses, halleluja, vir al my sukses, my voorsiening, my beskerming, my reputasie, my eer, halleluja. en ek het my altyd so verstom oor, hoe kan ek lieg in die kerk? Wil julle hoor? Ja, lieg baie, vir alles ek sing, lieg ek soos 'n tandetrekker. Wil julle hoor? Ja. Alright, die liedjie gaan so, All to Jesus, I surrender all. Ja, maar lieg he. Wat ek eindelijk sing is, Some to Jesus I temporarily loan, some things I will loan to him, maybe. Dis die waarheid. Hoe groot is dit om te hoor dat die Vader sê, Richard, ek is nie eers jammer om dit vir jou te breek nie. Niks met jou te doen nie. Jy is nie die middelpunt van die heelal nie. Jy was nog nooit nie. En ek het een ernstige verskil met die liedjeskrywer wat gesing het, Like a rose, trampled on the ground, he thought of me, most of all. Dis nie wat ek in die skrif lees nie. Wat ek in die skrif lees, is dat Jesus sê, I thought of doing what the Father says, most of all. Dis wat die skrif sê. Die skrif sê die rede, hoekom Jesus gekies het tussen selfbehoud, hy moes kies tussen selfbehoud en gehoorsaamheid aan die Vader. En die mees natuurlijke kees in my hart is om vir selfbehoud te kies, Johannes 12. En toe sê Jesus, maar dit is hoekom ek gekom het. Wat, hoekom? Om te doen wat die Vader sê. In Johannes 4 sê Jesus vir die disciples, dis my kos, het julle dit geweet? My voedsel is om die wil te doen van hom wat my gestuur het. Dit is gedagte nommer 1. Dit is 'n ontsettende belangrike ding. Maar skies, ek wou nou iets gesê het voor dit. Myself nie. O, Johannes, ag Matteus 17. Matteus 17 verduidelik die Vader van Jesus en sê dat alles gaan oor Jesus. Alles gaan oor Jesus. Ek sit hier in Vermont op die rotse by die see, een dag, lekker daar, kry een groen polletjie gras, sit daar en kyk vir die golwe, en ek was vir jare duiker, en dit was vir my net amazing om onder die golwe te kan wees vir lang periodes. En ek het baie keer, as ek alleen gaan duik, dan gaan leek net daar onder die see, en leek net daar, verlang, tot die lig op is. Leek net daar.
En kyk ek net vir die golwe wat breek, die bome en die visies wat swem en al die goeikies en so. En ek is hier by die, langs die see en ek kyk nou so en ek, die vraag kom by my op, hoekom het God die skepping geskape, die ou bekende vraag, en ek weet die antwoord moet of wees om sy heerlikheid in toon te stel, of tweedens oor sy liefde vir my, en ek besef maar nie een van daardie twee, is die eerste antwoord wat gegee word in die skrif nie. Nie een daarvan nie. Dit is nie die eerste antwoord nie. Die eerste antwoord wat gegee word is, die rede hoekom God die skepping geskape het, was vir die seun. Uit hom, deur hom, tot hom, is alle dinge. Die seun is die absolute vreugde van die vader. En alles wat God doen, doen hy uit die seun en vir die seun. En in die teenwoordigheid van die drie disippels sê die vader, hier is my geliefde seun, my geliefde seun, in wie ek welbehae het. Wat een geweldige openbaring, en dis ook incidentally die verlossing van Richard Botha. Dis vir my so kostbaar, ons bedien een vroukie wat selfmoord wil pleeg, en sy het beplan om met klomp slaappille te drink en haar in die see te verdrink. En net so vinnig, en toe kom sy by Jesus uit, en toe gaan doop ons haar in die see. Maar die dag, toe daai naweek, dit was sy die Vrydag gekom en sy is die Sondag weg, sy het by ons kom bly, en in daai naweek, het was so 'n ontmoeting met Jesus, die naweek. Maar die crescendo, die Sondagoggend was vir my so kostbaar. Sy en my vrou sit in gesels op die stoep, hulle vertel my daar van na die tyd, en sy sê vir Pippa, my vrou, sy sê hierdie woorde, sy sê, vir 2 jaar conditioneer ek myself nou, ek gaan nou sterf, ek gaan nou doodgaan, ek weet so, en ek gaan, sy sê, en dis nou vir my so vreemd om nou weer aan die lewe te dink. Nee, Pippa sê van, nee, dis glad nie, moet glad nie aan die lewe dink. Want Godse antwoord vir jou is dat jy doodgaan. Jy wou net op jou eie terme doodgaan. Jy wou as jou eie herder doodgaan. Maar die deurbraak in jou lewe is nie dat jy lewe nie, maar dat jy sterwe. Dis die deurbraak. Die deurbraak is dat jy doodgaan. En daarin kom die lewe van Christus na vore. En daarom sê Paulus, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Iets daverend wat oopbreek in Paulus oor sy verhouding met God en die plek wat Jesus in sy lewe inneem. En die groot deurbraak vir gelowiges is, weet julle dat daar nêrens in die Bybel staan dat God jou sukses waarborg nie? Jou sukses volgens wat? Ons kan sale voltrek deur vir mense evangelie voor te hou wat sê, luister hierso, hier kerels, hier is die magic formula, volg hierdie en ek sê nou vir jou sukses spuit by jou ore uit sulke dik strale. Dis nie waar nie. Want wanneer ek en jy die S-woord gebruik, die woord sukses, dan gebruik ons dit altyd in terme van ons eie definisie, nooit in terme van Godsinne nie. En wie van ons wil nie suksesvol wees nie? Wie van ons wil nie die mekkie van die plekkie wees nie? Wie van ons wil nie net? Ja nee, ons, ek is maar baie nederig oor al my miljoene. He? Wie van ons wil nie Jesus dien, wat dit vir jou gaan besorg nie? En dit is nie hoekom Jesus gekom het nie, en indien dit die rede is hoekom jy Jesus navolg, wil ek nou al vir jou iets baie belangrik sê, is jy gaan jou teen Jesus stamp. Jy gaan hom nie vind nie. Die vader vertel vir die drie disippels, wie is Jesus vir hom? En dan gee hy die opdrag en sê vir hulle, luister na. En dit is ontsettend belangrik, want as daar 2 dinge is wat my en jou lewe teiken, of eien, identificeer, 2 dinge wat ons lewens identificeer, is dit die feit dat ons Jesus leer ken, en dat dit die skat van ons lewens is, en die drywing van ons lewens is om te doen wat hy sê, en dis ons identiteit,
En dis ons voedsel. Dis waarvoor ons lewe. Om hom te ken en te doen wat hy sê. Soos die ou liedjie gaan, hier in die 19, kan nie onthou nie, 19, laat 80, soos daar een liedjie wat so gegaan het. Oh, I want to know you more. Deep within my soul, I want to know you. Oh, I want to know you, and I will give my final breath to know you in your death and resurrection. Oh, I want to know you more. Oh, I want to know you more. Ek is bevrees, vir baie Christene is daar geen begeerte om Jesus te ken nie. Die grootste begeerte is om hulle self te ken. En ek dink by myself, as daar twee dinge is wat enige persoon weggee, as 'n disipel van Jesus, is dit die feit dat hy hierdie brandende begeerte het, to know him more. Dis waaroor Filippense so kragtig is. As I want to know him more. Ek het alles as drek beskou en weggegee, sodat ek hom kan ken, nie vir wat nie. Ek het dit nie net weggegee, omdat weggee is nie. Ek het dit weggegee vir 'n rede, om hom te ken. Om hom te ken en te kan doen wat hy sê. Nou, wil ek hê, julle moet hierdie volgende skrifties saam met my lees, en net om dit 'n bietjie beter te maak, gaan ek dit uitdeel, as julle nie omgee nie. Wie het nog nie gelees hierso nie? Nog nie gelees nie? Sal jy vir ons lees Romeine 15 vers 18. En dan nog iemand daar so? Romeine 16 vers 19 en 26. En nog iemand daar achter? Nog nie gelees het nie, daar so in die muur. 2 Korintiërs 10 vers 5. Hoor hierdie, al hierdie skrifjes wat julle nou gaan hoor, ken julle baie, baie goed. Baie, baie goed. Dis sulke bekende skrifjes. Maar hoor net, hoe kostbaar is dit? Nou, met wat ek nou gesê het oor Jesus se bekendstelling in Matteus 17, is daar 'n baie interessante woordfenomeen in die Nuwe Testament. En dit, ek noem dit sommer so, woordfenomeen, omdat die woord geloof en die woord gehoorsaamheid in die Nuwe Testament word as sinonieme gebruik. Ek moet dit weer sê, want julle moet dit hoor. Daar die woord geloof in die Nuwe Testament en die woord gehoorsaamheid word interchangeably gebruik as soort van as sinonieme, bedoelende dat iemand wat glo in Jesus is iemand wat aan Jesus gehoorsaam is. En iemand wat aan Jesus gehoorsaam is, is iemand wat glo in Jesus. Interchangeably. Dit word baie keer so interchangeably gebruik dat die vertalers, die Bybelvertalers in die ou vertaling 'n nuwe woord geskep het, dan praat hulle sommer van geloofsgehoorsaamheid, een woord. Dit is so kragtig en is so eie. En ek wil hê julle moet dit nou self ontdek. So ons eerste versie is wat het gesê Romeine 15 vers 18. Nee, wie is dit daarso? Goed. Goed, nou, kom ek vraag jou, het jy met begrip gelees? Goed, kom ons toets jou. Jy kan net sê ja of nee. Dat Paulus sê dat die bediening waarmee hy die heidene bediening het, het gepaard gegaan met die werking van Godse gees, krachtige werking van Godse gees, tekens en sovoorts. Is dit waar? Dit is waar. Ja, sê, nee, dit is maar net om jou te laat ontspan. En dan het is Paulus wat dit geskryf het. Hier is die belangrike vraag. Wat was die doel van Paulus' bediening? Het staan daar. Die bron die sal ek maar net sê is om goed sy woord te verkondig aan mense wat het. Oké, is die ouda, dit is waar. Hoekom het hy God sy woord verkondig? Het staan daar, jy het nou net gelees. Lees die sin weer. Ek sit nie waar om iets anders te praat as oor wat Christus in my toestand gebring het om die heilige te maak.
om die heidenasies aan God gehoorzaam te maken. Weet julle wat is die belangrijke doel van hierdie vergadering? Daar is twee dinge belangrijk in hierdie vergadering. Die een is dat ons Jezus sal erken vir wie hy is. Twee, dat ons sal doen wat hy sê. Is die rede hoekom ons bestaan. Die rede hoekom Paulus een bediening het, en die rede hoekom hy die woord verkondig, is om die heidenasies aan God gehoorzaam te maak. Nie om gemeentes te stig nie. Jy denk, maar natuurlijk stig gemeentes, ja, is nie die doel nie. Dis die resultaat van die doel. Die doel is om mense onder die gesag van God te bring deur Christus Jesus. Kyk die volgende versie. Die volgende een is Romeine 16 vers 19 en 26, so iets. Wie was dit? Everyone has heard about your obedience, so I am full of joy over you, but I want you to be wise about what is good and innocent about what is evil. En 26? But now revealed and made known through the prophetic writings by the command of the eternal God, so that all nations might believe and obey you. Romans 16, 19 says, be excellent in what is good, be innocent of evil. Huh? Nou julle? Alright, die gedeelte net voor die liedjie, nog steeds dieselfde versie. Dit sê, ek is bemoedig deur julle gehoorsaamheid. En as daar een ding wat vir my sê, dat julle waarlik 'n geestelike vergadering is, is nie aan die teenwoordigheid van die geestelike gawes nie, maar aan julle gehoorsaamheid aan Christus. Dit was ook Paulus se boodskap aan die Korintiërs wat mal was oor gawes soos tale en profesie. En Paulus sê vir hulle, die probleem met julle is, julle hou van alles wat 'n vertoon maak, maar julle is aan Christus nie onderdanig nie. En dis is 'n ontsettende belangrike ding om te hoor. En nou sê die vers 26 van daai gedeelte praat van, skies, nou moet jy my weer herinner, lees net weer, want jy het Engels gelees, toe scramble my brein. Lees net weer. Het jy dit? But now revealed and made known through the prophetic writings by the command of the eternal God, so that all nations might believe and obey. Ja, all nations might believe and obey. Daai twee kry jy nooit los nie. Nooit, nooit, nooit los nie. Soveel so dat Jakobus sê, dat as jy glo, sonder om gehoorsaam te wees, beteken jou geloof zilts. Nou, kom ons lees net verder. Wat was die volgende? 2 Korintiërs 10 vers 5. Is dit jy, Johan? Ja. 2 Korintiërs 10 vers 5. Terwyl ons planne verbreek, en elke stap wat opgewerk word, teen die kennis van God, en elke gedagte gevang neem, tot die gehoorsaam te wees. Ja, hier is vir my altyd so. Paulus speel nie rond met filosofiese idees nie. En elke gedagte gevangene neem, halleluja, is nie wat hy sê nie. En dit beteken niks nie. Elke gedagte gevangene neem beteken sweetblind niks. Dit is wat jy daarvan maak. Hy kwalificeer. Hy sê elke gedagte gevangene neem tot gehoorsaamheid aan Christus. Dit is 'n ontsettende belangrike ding. Dis die een ding wat ons onderskei. Wat onderskei jou? Wat onderskei jou van die wêreld? Wat onderskei jou? Die enigste ding wat jou onderskei, is dat die wêreld word die wêreld genoem, omdat hy teen die gesag van God rebelleer. En jy word 'n regverdige genoem, omdat jy onder die gesag van God gebuig het. En dis die enigste ding wat jou onderskei. En wat vir my so wonderlik is van Jesus, is dat Jesus is die absolute, nie net die epitoom, die hoogtepunt van dit alles nie, hy is ook die kern van dit alles. Jesus is die openbaring van God. Jesus is die openbaring van Godse waarheid. Om aan Jesus onderdanig te wees,
is om aan die waarheid onderdanig te wees. Om onder die gezag van Jezus te staan, is waar die leven van de gelovige gaan. Om naar hom toe te komen en aan te hou naar hom toe kom, is die absolute drijving en kenmerk van die leven van de gelovige. En praktisch gezien betekent het eenvoudig dingen. Weet julle, hoe het ek aangejaag in my ouerskap teenoor my kinders? Aangejaag. Weet julle hoekom kan my pinkie nie teen my hand wees nie? Dis nie omdat ek salieer met een... Jy mag mos nie aan my destijds salieer het met jou pinkie wat so staan nie, wat hulle sê, dit is windie, maar hulle het nou nie dit gesê nie. Ek kan nie, soos ek kan nie plat salieer nie, want ek het my vuis gebreek. In een hou wat ek geslaat het. Van aanjaag in vlees en aanjaag in verleentheid van die vlees en van onvolwassenheid en goed gesê en goed gedoen van aanjaag, van absoluut aanjaag. Hoe het ek nie aangejaag in my verhouding met my kinders en met my vrou en met my vijande en die mense wat die van my hou nie en die mense wat my teëstaan. En in my lewe is dit, dit is by verre, my lewe as ek terugkyk is by verre een verleentheid. Het is een verleentheid, al waar ek kan vastkyk, is die oomblikke van aanjaag. Dit oorskadu vir my al die edel oomblikke in my lewe, omdat my aanjaag so geweldig is, en so verleentheid veroorsaak. Dat my eie seun vir my sê, pa, jy maak my bang. Ek probeer hom beskerm. En die boelies wat hom boelie, dan wil ek hulle pa se nekke breek. En dan sê my seun, pa, jy maak my bang. En ek besef, maar ek dink ek doen wat reg is. Ek dink ek doen wat goed is. Maar ek sta nie onder die gesag van Jezus nie. Daarom is daar nie heerlikheid nie. Daarom is daar nie waarheid nie. Daarom is daar verleentheid. En vlees. En wat het behels in die leven van die disipel, is dat ek verstaan en weet, en ek wou vir jare mense vreselik graag beïndruk met wat ek weet. Het is toch so belangrik om mense te beïndruk. Het is toch so belangrik dat my... En ek is so vreselik slim. Vraag vir my vrou, sy is hulle oortuig. En ek besef, maar God sê, dat is net twee goed, Rekert, wat jy hoef te weet. Die rest is onnodig. Wie is Jezus en wat sê Jezus? Dis al wat jy hoef te weet. En die feit dat jy wil beïndruk, wys dat jy weet nog nie wie Jezus is nie. Want daar is net een wat beïndruk. En dis die Seun. Daar is net een in wie God een vreugde vind en verheug is oor. En dis die Seun. En die vraag is, is jy by die Seun of nie? Dis die vraag. En hier is die ding, ek is oortuig in my DNA dat ek kan los wees van die Seun en God nog steeds beïndruk. Dis dis wat ek het in my DNA, as ek net geestelik genoeg is, en ek sal, onthou jy, jylle sal nie onthou nie, want ek dink het ooit met jylle gebeur nie, maar sal ek myself betrap in 'n bid hier? Nee, besig om te bid. O, Heer! En achter te kom, ek praat glad hier met God nie. Ek is besig om te praat met die mense om my. Ek is so besig om te beïndruk dat ek sal sê dat God is die middelpunt en hy is die heerlikheid en alles, maar dit gaan glad nie oor hom nie. Dit gaan alles oor Rekert. Alles oor Rekert se reputasie en hoe Rekert vertoon en wat mense van Rekert dink en wat Rekert weet. Hoe graag wil ek 'n man van autoriteit wees? 'N man van gesag, Godsman, halleluja. Niks met God te doen nie. Niks met God te doen nie. Alles met Rekert te doen. Dink jy God weet dit nie? Dink jy God weet nie, jy is 'n slang nie? En verstaan jy nie, dat daar niks in jou is, wat God behaag nie? Niks, nul. Ons praat gister oor die snaakse incident, wat ek een dag by julle in die gemeente gehad, waar ek gesê het, jy is nie so erg soos wat jy dink jy is nie. Toe los, toe pos ek, toe sê iemand amen. En hulle het nie geweet wat gekom toe volgende nie. Want die volgende sin is, jy is veel erger. En nou moet jy amen sê. En ek sê, Jesus sit ons vandag, luister,
Dit is totale tyd mors om mekaar te probeer beïndruk. Totale tyd mors. Vanself sal kry jy dit reg, lieg jy vir hulle. Selfs sal kry jy dit reg om die ouens te bol met jou massive triceps en pectorals en jou great kar en waar jy oral gekamp het en hoeveel boeken jy geskryf. Dit is een illusie. Die enigste persoon wie die vreugde van God lê is die Seun. En al wat die evangelie is, is kom na hom toe en hou aan na hom toe kom. Ja, om te glo is om gehoorsaam te wees, jy kry nie die twee apart nie. Weet julle hoeveel mense sit in die kerk en dink hulle glo terwyl hulle blaatant aan God ongehoorsaam is? Weet julle hoeveel huweliksberading sessies het ek nou vir die laaste ruk nou al, waar mense, ek wil nou sê blaatant, maar openlik getuig dat hulle by Jesus is. En dan vraag ek, maar is julle disciples van Jesus? Dan sê hulle ja, dan vraag ek hierdie woorde, without a shadow of a doubt, are you a disciple of Christ? Are you Christian? Yes, we're Christian. Disciple of Christ? Oh, yes, yes. Yes, we're the disciples of Christ. Yes, amen. Glory, yes. Without a shadow of a doubt. Without a shadow of a doubt, what? Are you a disciple without a shadow of a doubt? Yes, we are disciples without a shadow of a doubt. And I say, so can you please explain to me the situation between you and your wife? How are you a disciple of Christ without a shadow of a doubt? En jy leef in ongelooflike liefdeloosheid, onwysheid, selfsugtigheid, selfgesentreerdheid teenoor jou vrou. And he is without a shadow of a doubt, the student of Christ. So where is Christ in that? Nowhere. Because there is a huge shadow of doubt on your testimony. And it's not me pointing it out, it's your wife. Daar vertel jy nog een, en jy dink, hierdie is werklike gesprekke nou, hierdie, nog een gesprek. Die mense wil skei. Hulle het besluit, hulle gaan skei. Dis finaal, hulle kom sien my, nie oor moet hulle of moet hulle nie skei nie, dit het hulle klaar besluit. Hulle wil net weet, hoe kan hulle dit vir die kind makkeliker maak? So ek vraag, is hulle christen en ja, is hulle. Ek sê, wonderlik, wat een kerk sê hulle, nie alles daai in. Ek sê, is hulle disciples van Jesus? Ja, nie. Ek vraag vir die man, ek sê so, wanneer het jy opgehou om Jesus te volg en hoekom? Hy sê vir my, wat geef jou die idee ek het opgehou om Jesus te volg? Ek sê, jou huwelik. Wie wil jy bol? Ja, maar jy weet nie van wat sy vark het ek getrou nie. Vertel my van die vark wat jy is. Dan het ons iets om oor te gesels. Hy sê maar die vrou praat oor haar eie vlees, maar kom praat oor jou. Kom praat oor die feit dat jy voor een heilige en een rein God staan. En dat jy haar onreinheid gebruik om jou eie te regverdig. En dan dink jy nog steeds God is aan jou kant. Weet jy wie God is? En hier sit jy en jy sê vir my, jy is een disipel. Ek moet vir jou sê wat my vrou een dag vir my gesê het, en dit was, jy moet of jou getuienis verander of jou gedrag, maar jy kan nie al twee heen nie. Want dis waaroor het gaan, dis waaroor het gaan, dis die rock bottom kern van dit alles. Waaroor gaan die geloof, waaroor gaan dit? Vir jou om spiritual te vertoon? Wat help het ons probeer die wêreld disipels maak? As ons selfs nie eens weet hoe om disciples te wees nie. So ons is vreselik indrukwekkend met ons fondse en ons uitreik en ons vla. Ek praat van myself, ek was jare in die gemeentelike bediening, vreselik beindruk oor, hier dan besoek ons daai en daai en daai en wat doen ons as ons daar is? Wat maak ons as wat? Verleer ons vir hoe om kerk te bedrywe. Is nooit 'n opdrag van God nie. God sê, hier is my seun, luister na hom, dis waar oor alles gaan, ek kan die mense dit nie leer nie, want ek is self nie daar nie. Maar ek is die dom nie. En dit is die groot dilemma. So, die vraag is, lees ek die evangelie,
dan zie ik dat twee dingen. Dat is een rasperkant van die evangelie. Nee, wat mij net rasper. Dus je stoot een rasper oor die kaas en je ziet net skerwe by. En dat is die een kant van die evangelie. Is dit skier door jou vlees en die bedrog van jou eie hart. Dat is de andere kant van die evangelie. Sou jy die rasper omhels, hoor hier, sou jy die rasper omhels, dan gebeur daar iets wat jy nooit gebaken het, sal gebeur nie. En dit is dat jy beleef die intense, diepste vertroosting van die Heilige Gees. Sou jy die rasper omhels. Daarom noem Petrus Jezus een steen van aanstoot. En dan sê hy vir die gelowiges, kom na hom toe en laat julle opbou as levende stene tot een geestelike huis wat geestelike offers bring, wat aan God welgevallig is. Laat julle opbou. Hy gryp jou nie en dan pleister hy jou nie meer vas nie. Laat jou opbou. Kom na hom toe en hou aan, maar onthou dat die ene wie jy toe kom is een steen van aanstoot. Hy sal jou aanstoot gee. Hy sal jou vlees aanstoot gee. Hy sal alles uitdag in jou leven, die way hoe jy groot geword het, jou kultuur, wat jy dink is reg en verkeerd, jou wereldbeskouwing, hy sal alles uitdag, sonder verskoning. En die rede daarvoor is, want hy is die Here, nie jy nie. En dis die evangelie, en die wat het waag, nee, die wat het waag om voor hom te buig, ontmoet en ontdek iets wat hulle op geen andere manier kan ontdek nie. En dit is, by wijze van Johannes' woorde, die boezem van die Vader. Want daar is net een wat in die boezem van die Vader lê, en dis die Seun. En enige iemand wat buig voor die Seun, bevind hulle op die plek waar die Seun is. En die enigste manier hoe die guns en vreugde van die Vader op jou en my leven kan neerkom, is om te buig voor die Seun. En dis waaroor die evangelie gaan, dis waaroor Christenskap gaan. Het gaan oor Jezus, sy heerlijkheid, sy waarheid, en die feit dat ek my knie voor hom buig en aanhou buig, en daarin lê my verlossing. En daarin lê die verlossing in my verhouding met my kinders. Daarin lê die verlossing met my verhouding met my vrou, met my vijande, die mense wat die van my hou nie, met die landse politici, die toestand in die wereld, noem het my op. Die gesprekke wat ek het of nie het nie, die beslissende factor lê by die gesag van Jezus. Wie is hy en wat sê hy? En ek skaar my by hom en dit bring 'n sekere mate van smaad met my saam. Daar is sekere maat van smaad wat mense op my sal lê omdat ek my skaar by die steen van aanstoot. Maar die enigste plek waar ek lewe het is by die steen van aanstoot. En het kan beteken dat ek by braaivleisvuur staan en aan sekere gesprekke nie kan deelneem nie en dit as 'n verleentheid op my kop neerkom. En is 'n verleentheid wat ek dra met eer. Want juist van daardie steen kry ek my lewe, want dis waar die vreugde van God lê. En om te glo in hom is om aan hom gehoorsaam te wees, en dis waaroor alles gaan. En daarmee verlos Jezus my van myself. Die kostbaarste manier, en hoe meer ek hom ken, hoe meer ek sy heerlijkheid sien, hoe meer my oë oopgaan, hoe meer hy die brood breek, dat ek hom kan sien in sy heerlijkheid, hoe meer val Rickert van my af. Wat 'n fenomeen! Wat 'n verlossing! En wat 'n heerlijkheid! En my vrou sê, halleluja! En my kinders sê, prys die Here wat lewe! En my vyande sê, joh! En ek sê, heilig, heilig, heilig is die Here God, wat is en wat was en sal kom, om te oordeel die lewendes en ook die dooies. Die bron van my lewe. That's it. Sal wat ek maak in die gemeente. Ek wil hom leer ken en ek wil doen wat hy sê. Dis waaroor het gaan. Niks anders nie. Kom, ek bid saam met jou. Here Jesus. Here Jesus. Nee, ek het nie eintlik iets om te vra nie. Ek dink maar net.
Dit val my nogals op, Here, dat ek hierdie goed kan hoor vir baie, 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 baie lang en nie verstaan nie. En wat een tragedie is dit. Dan bid ek vir die toestand van my eie hart, Here, U wat my so goed ken. U wat my so goed ken. U weet hoe groot is my behoefte aan verlossing en aan lewe. En ek bely dit vandag voor my broers en voor U, dat in U is daar lewe en dis my lig. Daar is niks anders vir my nie. Lei my op die ewige weg. In Jesus' naam. Amen.